Man in die rolstoel, episode 12. Die vroeë aand verloop byna sonder verdere insidente met Rion en Louis saam daar by Carmen se huis. Behalwe dat daar deur Rion naasten by 111 emosies gaan. Sy kop is aan die spin, hy is aan die dink. Terwyl Carmen gisterand daar by hom gekuier het, het hy begin om met ander oë na haar te kyk. Sy persepsie van haar was dat sy voorwaar 'n sterk en kapabele nooi is, as sy bereid is om op haar eie te gaan kamp en dinge uit die gewone gemaksone van 'n vrou wil doen. Een wat verseker nie 'n man se hulp nodig het om byvoorbeeld haar eie tent op te slaan nie, maar iemand wat hom verseker het dat sy nie dom genoeg is om op haar eie in gevaarlike alleenplekke te beland nie. So Mosambik, wat hy so geniet, is ongelukkig van haar lysie af, as Ouboet en sy vrou nie by is nie. En hy het dadelik gedink, maar wat as ek dan by jou is? En dit is 'n vaal moontlikheid, as hy haar dalk so 'n klein bietjie beter kan leer ken. So iets sê jy egter nie, voordat jy nie heeltemal seker is, dat iemand dit nie verkeerd gaan opneem nie. Met die idee sal weghol, en hom later teen sy sin daaraan sal hou nie. Maar hoe langer hy aan haar geselskap was, hoe meer het dit by hom opgekom. Dit sal nie sommer gebeur nie. Sy sal nie van so iets misbruik maak nie. Laat aand gisterand, terug by sy eie huis nadat sy weg is, was hy nog wakker, terwyl hy gewonder het, wat het gemaak dat iemand so interessant en so pragtig soos sy op haar eie is, en oënskynlik nie in mans of 'n huwelik belangstel nie. Nie omdat hy dit noodwendig oorweeg het om met haar iets aan die gang te sit nie. Alright, verkeerd. In daardie stadium het sy erg beïndrukte manwees, kampeerder, soort van natuurmens, buitelig ou in hom, wel vir hom gesê, kom aan Rion, vat 'n kans, oorweeg iets, al is dit aanvanklik net vriendskap met hierdie oulike vrou. Amper nog nooit tevore het 'n vroumens soveel regmerkies in sy blokkies van potensiële maat getik nie. Behalwe dat hy nie die blokkies tipe is nie, en dat dit wat hy in iemand soek nie 'n maat is nie. Vroeë jare het hy dit soms oorweeg. Dan het hy vir homself afgevra, wie is hy nou eintlik, en wie moet 'n vrou aan sy sy wees? Nie vertrou nie, vir saam wees, saam doen. Dit kan blessed nice wees, as jou beste vriendin 'n aantreklike en 'n gewillige vrou kan wees, en veral as sy ook nie wil trou nie, want Jesum behoede hom van so 'n stap. Maar toe het hy nie geweet dat Carmen ook in die polisie was nie, en dat sy eintlik Louis Steyn se vrou was nie. Dat die seksie letsel bokant haar wenkbroue 'n genadelose hou was wat moes doodmaak nie, en dat sy in daardie aanval tot in haar diepste vrouwees verneder was nie. Toe besef hy dat sy eintlik nie vir die ander span kolf nie, dat sy getroud was en dit haar laat onttrek het. Hierdie verskriklike ding wat gebeur het, en die ergste van alles was dat hy daardie aand een van die ondersoekers op die toneel was. Iets wat Carmen liefs nooit in haar hele lewe mag uitvind nie. Sy is nie die soort mens wat bejammer wil word nie, al voel hy lus om die hele wêreld met 'n linkerbof hou plat te voeter oor wat die lewe aan iemand soos sy gedoen het. Dit het gemaak dat sy nou so hard vir almal moet probeer wys dat sy self op haar eie 2 bene kan staan, dat sy beter as 'n man is. Sy kan self 'n vuur aanpat en hulle manne moet sit, bly, want sy gaan die vleis braai. Maar nee, dit is nie die lewe wat dit aan haar gedoen het nie. Dit was barbare wat nie verdien het om die son wat die volgende dag opgekom het te sien nie. So hulle het gekry wat hulle verdien het. Wanneer Carmen net daarna stip en vraand van hom na Louis kyk, sonder om 'n enkele woord te sê, weet hy verseker dat hy verkieslik eintlik nie vanaand hier moes gewees het nie.
Hy kan nie inligting soos hierdie ontvang en onaangeraak ander kant uitkom nie. Hy veral was nog nooit iemand wat goed sy gevoelens kon wegsteek nie. Of anders moes hy juis vanaand hier gewees het, sodat sy eie speurders instinkte weer 'n slag kan inskop, want eintlik is hy hier rond om 'n job te doen. Sal julle my 'n oomblik verskoon? Ek moet vinnig iemand skakel, my kollega, sê hy en wil sy stoel eenkant toe rol. Nee, sit jy, keer Carmen, en as jy nie omgee nie, wil ek asseblief graag 'n paar woorde alleen met Louis inkry. In die sitkamer asseblief. Kom Louis. Rion kyk 'n oomblik bekommerd na haar. Ja nee, verseker het sy agtergekom dat hier tussen hierdie manne 'n blik met krioelende wurms oopgesny is en dat die hele ding dalk oor haar gaan. Nou kan hy homself nie eens verskoon en uit die voete maak wanneer hulle terugkom nie. Hy sit in 'n rolstoel en hy het vir sy byna beskonke gewese kollega 'n bed oorkant die straat by hom aangebied. Selfs ou Louis huiwer eers, kyk 'n oomblik hulpsoekend in sy rigting, maar Carmen kry hom aan die arm beet en sorg dat hy saam met haar by die deur instap. Flippin hell, hier kom moeilikheid, wat 'n awkward aand. Rion haal sy foon uit sy hempsak en bel nietemin. Sean antwoord nie dadelik sy foon nie. Daarom besluit hy om 'n stemboodskap op die WhatsApp te los. Hy bra, daai bokse en verpakkings waarin ons die TV's, skerms en ander elektronika kry. Daar vra hy huis in Sandton. Jy het dit mos nog, nie waar nie? Hy behoort dit nog te hê. Hulle hou dit vir 'n maand of 2 na die installasie, totdat hulle albei seker is dat alles in die huis werk. Ek soek daai goed, Sean, voor Maandag. Dit moet saam met my asblik uitgaan. Ek wil die blokbende lok. Hulle moet dink dat daar steelbare goed in my huis is. Net een van daai kameras se bokse, ons kan dit nie oordoen nie. Maar veral die koffiemaker, die mikrogolfkonveksieoond en die TV's. Ek weet dit is naweek, maar asseblief kan jy dit vir my môre bring. Ek raak haastig om hier klaar te maak. Ek moet terugkom by my eie huis, ou maat. O, en terloops, moenie bel nie. Laat weet asseblief net ja of nee sommer op 'n WhatsApp. Snippers is 'n baie eksentrieke hondjie. Seker sy baas se invloed het Carmen 10 minute tevore besluit toe die dingetjie vir die hoeveelste keer halflyf onder die gasstoof probeer inklim het. Sy het uitgestap om die vuur te gaan aansteek en toe die hout mooi vlam vat, kom Snippers weer al sniffelend by haar verby. Kom bys in, waar sy hom hoor skarrel het onder die stoof. Die dat sy nou ingestap het, afgebuk het, en met die flits van haar selfoon daar ingekyk het. Kyk, daar was al slange in haar huisie. Daar het al 'n buurkat onder haar bed kom wegkruip wanneer die weer swaar het. Daar het al 'n stukkie spek agter die stoof beland en vergeet te bly lê tot die volgende skoonmaak. Maar wat sy nou daar ontdek, is soos 'n voorhamer hou van onthou. 'n Smith & Wesson 38 Special Revolver met 'n 6-kamer magasyn, 2 patrone uit. Saterdag aand, onthou sy het die revolver opgeraap, buite bereik van die gewonde seun en dit in die huis van haar af weggeslinger. Dit was waarskynlik van skok dat haar brein dit alles uitgeblok het. Die laaste keer tevore wat sy 'n Smith & Wesson gebruik het, was in haar ouerhuis na die aanval op haar en haar ouers, toe die manne haar vir dood op die sitkamermat gelos het. Die oorblywende 3, haar verkragters, hulle was in die kombuis besig om yskas uit te pak agter die oorblywende braaivleis aan. Bierblikke oopgemaak, doodseker dat daar baie tyd is voordat iemand in staat sal wees om alarm te maak of die bure langs aan lont gaan ryk.
Carmen het teruggekruip kamer toe en die revolver wat sy daar by haar ma se skoene gelos het opgetel, haar eie dienspistool. Revolver. Daar was 6 rondes in die revolver se magasyn. Sy het 'n kombers om haar gedraai en begin terugbeweeg, moeisaam, duiselig. Nie sag genoeg, nie duidelik, want een van die 3 het verdwaas uitgekom uit die kombuis. Toe het hy afgekyk na die bloedkol waar sy kort tevore nog gelê het, en toe het hy opgekyk na die dood, wat die volgende oomblik uit die wapen gespoeg het. Plaas van hol het die ander 2 ook kom kyk wat aan die gang is, en Carmen het losgebrand en geweet dat ten minste een van die 2 nie eens die plaas se volgende heining gaan haal nie. Natuurlik is haar wapen na die tyd van haar af weggeneem. Al gehoor van die gebruik van minimum geweld? Ag nee, jy skiet nie ouens wat jou verkrag het nie. Nee, sis man, that is too much violence. Nou wat moes sy doen? Hulle uitgroeisels met 'n byl van hulle afgekap het? Op daardie oomblik was Louis op pad kombuis toe en Carmen het die wapen haastig in die boekrak agter 'n foto ingedruk. Wat nou? Wat maak sy met die bloody ding? Handig om in by die polisiestasie en sê, "Askies, dis nou wel mosterd na die maal. Dit het Saterdag gebeur, maar ek was in so 'n stupor geskrik nadat ek my vingerafdrukke oral oorgelos het. Toe smyt ek hom iewers heen." Dan sal hulle die wapen toets om te sien of daar moorde meer gepleeg is. As die ding dan basies onskuldig is en nog niemand gepeg het nie, dan land hy op 'n hoop en hy word vernietig. So ontwapen hulle ons. Maar vernietig? Nee, die ding sal waarskynlik herverkoop word. Dit dat Carmen nou verlooi aan die armbeet kry en saam met haar by die sitkamer insleep. Carmen, asseblief, jy moet nie kwaad vir my wees nie. Rio net self. Man, vergeet net 'n oomblik van die arme man daar buite en sê vir my wat ek hiermee moet doen. Louis duins eens geskok terug, voordat hy nader kom om die voorwerp wat sy nou na hom uithou behoorlik te bekyk. Toe mymer hy, dit is 'n Smith & Wesson 38 Special Polisie uitreiking revolver wat jy daar vashou. Ek weet, Louis, ek was saam met jou in die polisie, ek het self so een aan 'n holster gedra. En as jy dink, dit was lank gelede. Ek het genoeg Die Hard flieks gekyk, saam met om te kyk hoe 'n rollie lyk. Vlieg Carmen hom in. Maar waar het jy dit gekry? Jy weet dat jy ongeskik verklaar is om 'n vuurwapen te besit na daai tyd en na daai 3 ouens se dood. Louis was miskien 10 jaar langer as sy nie mag, maar hy het gevorder tot by luitenant. Na die bevordering vir die verkeerde deel van die bevolking gestop is, het hy gebogger af uit die polisie. Dalk is dit presies hoekom Rion ook nie meer sy badge dra nie. Hy is dalk as kaptein, sy laaste rang. Dalk is dit net mooi oor daardie kwessie, wat die ontsteltenis van die manne vroeër gegaan het. Dalk het hulle besluit, 2 whiteys wat nêrens heen gegaan het in die stadium, toe hulle mekaar destyds by Brooklyn polisiestasie leer ken het nie, en is hulle nou weer kwaad oor alles wat met die wit mense daar gebeur het. Ek weet ek mag nie 'n wapen besit nie, Louis. Ek het mos 3 kannetjies peperspray in die plek daarvan gekry. Hoe gerusstellend is dit nie? Okay. Louis frons nog dieper. Sedert hulle egskeiding was hy regtig nie meer vrygewig as dit by glimlag kom nie. Sy fronse gebeur makliker in grade van bemoerd, bedonderd en bevonk. Hy dring daarop aan om te weet, ek wil nog steeds hoor waar hierdie ding vandaan kom en wat gaan jy na dese hiermee doen, Carmen? Onthou jy van die mannetjie wat hier agter dood is? Ek het vir jou vertel toe ons oor die foon gepraat het, 2 dae gelede. Hy het dit in sy hande gehad. Toe ek hom peper, het dit met 'n boog getrek.
Ek het dit gegryp, wou dit net uit sy hande kry, en toe het ek dit iewers heen gegooi. Daarna onthou ek so waar niks verder nie. Snippers het dit nou onder die stoof ontdek. Louis se oë trek skreefies. As dit in die rower se hande was, het iemand waarskynlik tevore daarmee kwaad gedoen. Dalk is daar 'n moord met die ding gepleeg, Carmen. Nee, Louis, die kans is beter dat dit een van oom Harties se wapens is, wat hulle daar in die kluis by hom gekry het. Ek het gedink ek moet die ding eers hou en by hom hoor, wanneer hy terugkom, of dit nie dalk syne is nie. En as dit nie syne is nie, Carmen, wat dan? Wel, eers dan sal ek besluit wat om daarmee te doen. Carmen kyk stip na hom. Wat ek nou by jou wil weet en wil hoor, ek wil met die ding gaan skiet, iewers. Maar vanselfsprekend het ek meer as 4 rondes nodig, as ek dit wil doen. Ek weet mos dat jou Smith & Wesson waarskynlik nog steeds in jou pa se kluis is. Kan jy asseblief vir my patrone gee? Louis se gesig verander, sy oor rek. Is jy bedingest in jou kop, Carmen? Ek kan my lisensie verloor as ek so iets doen. Hy wen homself op. Ons 2 kan albei tronk toe gaan. Jy moet die revolver onmiddellik by die naaste polisiestasie gaan inhandig. Nee, Louis, jy weet wat met vuurwapens gebeur wat ingehandig word. As jy my nie wil help nie, moet dan asseblief net nie daaroor uitpraat nie. Hou die geheim tussen my en jou. Die woord uitpraat is haar hoogste troefkaart. Carmen weet genoeg van Louis om gevaarlik te wees. Dit is nie asof sy hom met inligting wil afpers nie, maar deksels, dit is die eerste keer dat sy willens en wetens iets onwettig doen, en sy het net vir hom gevra om haar daarmee te help, en nou wil hy nie. Hoekom, Carmen? Die pepersprei het mos vir jou gewerk. Louis, vir selfverdediging. Hulle kom steeds in hulle volle getalle. Ek wil nie regtig mense en veral nie kinders skiet nie, en al bied ek selfverdedigingsklasse aan, weet ek mos uit ervaring, as hulle eers in hulle massas op jou toesak, help vuiste en skop voete jou glad nie. Louis se oë trek skreefies. Hy wil asseblief nie daaraan herinner word nie. Waar gaan jy die ding wegsteek, sodat jy nie 'n slagoffer van jou eie gesteelde vuurwapen kan word nie? Wil hy darm weet. Onder die vloerplanke in my kas van my slaapkamer. Anders in my oefen- en werksak. Anders kry ek weer 'n holster en dra dit aan my lyf, antwoord sy. En as jy uitvind, die revolver behoort aan ou baas Harties, beloof my dat jy dit vir hom sal teruggee? Ek sal dit vir hom teruggee, net as hy terugkom om te bly. Wel, ek kan beslis nie môre vir jou 'n boks patrone uit my pa se kluis gaan haal nie. My pa sal heeltemal te agterdogtig wees as ek so iets doen. Miskien is daar dalk 'n ander plan of 2 wat ek kan maak. Los dit vereers net by my. Dankie, Louis, ek het geweet jy sal kan help. Ek sal natuurlik daarvoor betaal. Hy ruk op. Magtig man, moenie my bedank nie. Wees net asseblief versigtig en hou my op die hoogte. Vertel vir my wat jy doen, wanneer jy iets doen en, ag hemel, asseblief, hou my op hoogte. Die keer deel 'n frons sy gesig in 2. Dit is sy bekende moord en roof kyk, waarna hy die revolver onder 'n kussing op haar bank wegsteek. Moenie weer van hom hier vergeet nie, gaan sit hom op 'n beter plek na vanaand. Ek sal nie, dankie Louis. Carmen gee hom 'n druk en toe stap sy kombuis toe en tel die bak met vleis op. Buite wag Rion hulle in. Sy oproep, met wie ook al dit was, is blykbaar lank vergete. Hy wag nie dat hulle moet verskoning maak of verduidelik wat dit is wat haar 'n oomblik
en vir 'n tyd lank 'n ongeskikte gasvrou gemaak het nie. Hy sit daar en hy lyk redelik gelate. En Carmen kan vir hom ook 'n drukkie gee, om dankie te sê daaroor, dat hy nie akelig is nie. Of wat anders is die eienaardige behoefte wat sy skielik het om hom teen haar vas te trek, sy hare uit sy gesig te vee en te beloof dat sy van nou af hier is om seker te maak dat hy nooit weer in sy lewe enige trauma sal deurmaak nie. Dat sy die straat met hernieude ywer sal dophou en haar bes sal probeer om enige duiwel wat by sy hek of deur probeer inglip van sy voete af te blaker, en dat sy haar plaas sal verkoop om vir hom 'n kampeerwa te laat bou, wat rolstoelvriendelik is. Vir die eerste keer in haar lewe het sy die behoefte om iemand by haar te hê, wanneer die hyenas rondom Balule se heininge kom sniffel. En daai iemand moet asseblief Rion wees. Hy weet dit natuurlik net nog glad nie, en as dit van haar afhang, mag hy dit nie in die volgende 6 of 7 maande uitvind nie. Word vervolg.